Lekker dames en heren, so, ek is nou by Hoërskool Dr. Malan, ook vir die pop-up party. Ons kruip hier so 'n bietjie weg in die kombuis. Ons gaan nou as tweede pauze slaan, gaan ons uitgaan. Die kids gaan het hopelijk nie verwag nie. Ons het ook nie verwag nie. Ja, kost jy koe hulle reageer? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Laat ons kan afskop, jy kan my opdoen.